Welkom by Kontak. Wat 'n voorreg om weer vandag met jou te kan gesels in die teenwoordigheid van 'n ewige groot God en 'n groot verlosser wat ons lewens kom verander het vir ewig en die Heilige Gees wat in ons lewens woon, wat ons elke dag leer en lei in die wil en die plan van God. Maar om in daardie plan te kan weet en daarin te kan lewe, het ons nodig om tyd te spandeer. Eerste dinge eerste, tyd in God se teenwoordigheid. So, ek wil graag met jou praat oor om 'n atmosfeer te skep sodat God in ons atmosfeer te kan inkom. Dis nie net in 'n oggend wanneer ek tyd met God spandeer nie. Dis elke oomblik wanneer ek tyd afstaan om met die Here te praat, dan skep ek 'n atmosfeer vir hom om in my lewe te kom inspraak bring, my gesin, my familie, hierdie gemeente, en dit geld nie net vir my in my binnekamer nie, maar die atmosfeer wat ek skep sodat God met my kan praat, word ook geskep in die gemeente wanneer ons as 'n kerk saamkom en ons die atmosfeer skep sodat die Here met ons kan praat en dat hy ons lof en ons aanbidding sal aanvaar as 'n welriekende offer voor die aangesig. So ek praat met jou oor om die atmosfeer te skep, want die atmosfeer, wanneer ons dit skep, gee ons God die geleentheid om in ons warboellewe baie keer rigting te gee, planne te gee, oorwinning te gee, blydskap te gee. Daar's 'n mooi woord wat sê goddelike guns. Goddelike guns. En kom ons wees eerlik dat die Here wil hê dat ons goddelike guns moet hê. Nou die Bybel sê in Jakobus sê die Here duidelik: "Nader tot my en ek sal tot julle nader." Dis ons hele hart om ons familie by daai plek te kry waar ons 'n atmosfeer sal skep sodat die Here elke oomblik wanneer ons by mekaar kom, ons weet hy is daar, maar ons wil die atmosfeer skep dat dit vir hom so lekker sal wees om met ons te kan praat. In die Ou Testament was dit so dat wanneer die volk bymekaar gekom het en dan het hulle in verwagting die atmosfeer geskep en God het uit die hemel die atmosfeer kom vul, terwyl die hoofpriester in die allerheiligste was, het die Here die plek kom vul en die gewone mense was in afwagting om te hoor wat sê die Here. Vandag is hy nie meer hoef ons nie meer vir iemand te wag nie. Ons kan by die Here hoor, want hy woon hier by ons. Hy woon in ons hart. Hy woon in my lewe. Hy wil met my praat. Hy wil met jou praat. Hy wil met jou gesin praat. So skep die geleentheid en van atmosfeer, 'n goeie atmosfeer. Nou hier is net 'n wêreldse beginsel, maar dit is so wanneer iemand my nooi om op Loftus te gaan kyk wanneer die Springbokke speel, en al het ek nie 'n Springbok trui nie, leen ek 'n Springbok trui net om deel te kan wees sodat ons tussen daardie 50 of 60 000 mense die atmosfeer kan benut sodat die Springbokke, wanneer hulle uitdraf, sien hulle goud en goud en groen en dit skep 'n atmosfeer vir hulle om te reageer. En so wil ek vandag sê dat mag die Here ons help dat ons die atmosfeer vir God so skep dat hy sal elke môre uitsien en elke aand uitsien om met my en jou tyd te spandeer. Ek glo met my hele hart die Here gaan jou en my help. Here seën julle tot volgende keer. Amen. Mooi loop.